Hallo daar, ek is Johan en welkom by Sterrejag. In hierdie video gaan ons 'n foto neem van 'n heksebesem, 'n driehoek, 'n knoop en 'n netwerk. Dit gaan besig raak, so hou vas aan jou koffie. Dit lyk miskien nie so op hierdie oomblik nie met al hierdie wolke oor my kop, maar dit is tans somer in Berlyn. En deel van somer is dat baie van die nevels wat in die lente onsigbaar was vir ons of heeltemal te laag op die horison, stadig maar seker weer besig is om in die naglig te klim. Een van hulle is ons teiken vir vanaand en die volgende paar aande. En sy naam is NGC 6960, informeel ook bekend as die sluiernevel. Dit is die oorblyfsels van 'n supernova wat tussen 10 en 20.000 jaar gelede ontplof het en die massa van die ster was ongeveer 20 keer swaarder as ons son. Toe die ster by die sluiernevel gebaarheid se brandstof opgeraak het die fusiereaksies in die ster se kern, wat dit stabiel gehou het, gestaak. Tot op hierdie tydstip was die reaksies 'n teenwig vir die enorme swaartekrag van die ster, wat die ster se materie inwaarts wil trek. Met slegs swaartekrag oor, het die buitenste laag van die ster in 'n breukdeel van 'n sekonde inwaarts gestort. Tydens so 'n ineenstorting kan die ster se materie inwaarts val teen tot 70.000 meter per sekonde, of 23% die spoed van lig. Hierdie ineenstorting veroorsaak om die beurt 'n skokgolf wat die materie van die ster die ruimte inskiet. Die sluiernevel is 2400 ligjare van ons af en aangesien dit 10 tot 20.000 jaar gelede ontplof het, sou ons oervoouers dit sien. Vir hulle sou dit helderder as Venus lyk en bedag sigbaar wees. As gevolg van hierdie afstand sien ons die sluiernevel soos dit gelyk het in die tyd toe Sokrates met almal skoor gesoek het in antieke Griekeland. As ons nader was, sou dit anders lyk. Trouwens, foto's van die Hubble ruimteteleskoop wat 18 jaar uitmekaar geneem is, wys duidelik hoe die skokgolwe van die ontploffing die ster se binnegoed die ruimte insleep. Daai stof en gas beweeg tans teen 1,5 miljoen kilometer per uur. Dis 0,0014% die spoed van lig. Om ons te help om teen die stad se ligbesoedeling te beklei, gaan ons vanaand 'n filter tussen die kamera en die lens van hierdie teleskoop sit. Hy lyk omtrent so, dit is nie hy nie, die wat ons gebruik is tans binne in die teleskoop, maar wat hy doen is om al die golflengtes van lig, behalwe die een of twee waarna ons belangstel, heeltemal uit te filter, sodat ons sodoende 'n sterk genoeg sein van beide die waterstof en die suurstof wat die nevel kan optel. Ek dink dit is so somer lyk as 'n mens dit 'n Wish bestel. So hoekom die heksebesem, die netwerk, die driehoek en die knoop? Dit is van die dele wat in die sigbare spektrum sigbaar is en baie van hulle kan deur 'n teleskoop gesien word. So hulle het name van hulle eie gekry. Die heksebesem is die westelike deel van die nevel, die netwerk is die oostelike deel van die nevel. Die knoop is 'n verskriklike klein deeltjie wat dikwels misgekyk word. Die driehoek is Pickering's Triangle, 'n baie bekende deel van die nevel wat weer eens sigbaar is met jou blote oog deur 'n teleskoop. Die strategie vir vanaand en die volgende paar aande is om 'n mosaïek saam te stel wat uit twee panele bestaan. Wat ons gaan doen elke aand is om die ene helfte van die aand te spandeer op die een paneel en die tweede helfte van die aand op die ander paneel. Sê net maar ons vat die ene helfte van die aand en ons spandeer dit op die een paneel en ons vat die ander helfte van die aand en ons spandeer dit op die ander paneel, van die maan helderder wees teen die tyd wat ons die tweede paneel doen en ons gaan nie 'n uniforme agtergrond hê nie en ons wil natuurlik 'n uniforme agtergrond hê sodat dit lyk asof dit een foto is en nie twee wat ons bymekaar gesit het nie, en daarom sample ons die panele helfte elke aand. Die somerse donderbui het lank genoeg weggebly sodat ons 4 aande op die nevel kon spandeer, vir 'n totaal van 14 ure versprei oor 2 panele. Hierdie is die resultaat. Dit lyk so vreedsaam, maar dit help om te onthou dat hierdie gas en stof deur een van die gewelddadigste gebeurtenisse in die heelal veroorsaak is en deur die ruimte beweeg teen 1,5 miljoen kilometer per uur. Dis vinnig genoeg om tot by Saturnus te vlieg in 'n week.